Ons is Design Biologix. Ons is 'n trots Suid-Afrikaanse enstofmaatskappy. 31 jaar oud hierdie jaar. Ons vervaardig virus- en bakteriese enstowwe van 'n skaap, bees tot 'n bok en asook autogeniese enstowwe. Ons doen 'n reeks verskillende enstowwe vir bees, skaap en bok, van klostridiale enstowwe regdeur tot bloutong, as ook ons nuwe enstof wat ons baie opgewonde is, Bovipox, wat knopvelsiekte is. Bovipox is ons nuutste enstof wat op die mark is. Ons het hom so 2 maande terug gelaunch. Dit is vir ons 'n groot voorreg om te help in knopvelprobleme in Suid-Afrika. Dis die neetling tipe, een keer geënt word, lewendige enstof jaarliks vir beeste. Ons is trots Suid-Afrikaans, soos ek genoem het vroeër. Ons maak, vervaardig en versprei trots lokale enstowwe vir die lokale mark. Ons voer nie enstowwe in nie, ons ontwikkel en vervaardig self in hierdie land. Het is vir my 'n geweldige groot voorreg om die verspreiding in Suid-Afrika te hanteer van Design Biologix se reeks na die korporasies toe. So Kleinwet is nou 'n jaar oud. Ons is baie nou betrokke by opleidings. Ons is betrokke by boeredae, skoue, vetvee skoue, veilings. My seun Ludwig Klein is saam met my in besigheid. Hy bly in Vryburg, hy hanteer vir ons die Noord-Kaap. En dan het ek strategies nog ander subagente aangestel oor Suid-Afrika en ons is nog in die proses om nog verdere persone aan te stel. So voel vry asseblief, wees in kontak met my of met enige persoon van Kleinwet en ons sal vir jou baie graag van hulp wil wees. Ja, ons is baie bevoorreg om vir die bekende Dr. Fafa Malan deel te hê van Design Biologix. So hy is 'n kundige soos almal weet. Ons is nou betrokke met Lekker Boer. Julle kyk Landbou Weekliks saans waar Dr. Fafa vir ons die produkreeks hanteer. Ons is baie nou betrokke met Moereboer, die program wat nou op kanaal 144 verskyn. Baie populêr. Dan is ons betrokke by 'n hele klomp ander opleidings vir die korporasie personeel. So ja, dit is baie trots, baie baie besig in Suid-Afrika in die landboumark. Goed, op boeredae lê ons baie klem op dit wat relevant is vir daai tydperk. Ons is nou baie bewus van biosekuriteit met veral die bek en klou. So Dok Fafa praat baie oor biosekuriteit en hoe probeer ons hierdie siektes van ons plase afhou. Dan natuurlik omdat design en stowwe en mikrominerale en spoorelemente vervaardig, is dit voorkomende genesing. So ons probeer voorkom dat diere siek word voordat 'n mens dit reaktief moet behandel. So ons kyk na die tydperk van die jaar. Nou is dit tyd vir virusse. Ons is nou in die winter. Ons kyk nou maar na virusse wat jy moet ent teen. Jy kan niks doen as hulle dit reeds het nie. En dan watter tyd van die jaar ook al sal ons kyk na klostridiale entings, longe, wat ook al relevant is vir daai tydperk, ja. Hierdie verbintenis wat ek het is omtrent 30 jaar gelede waar ek die eerste keer met Pieter Smuts hulle kennis gemaak het. Nou Design Biologix het begin daar by die WNR. En die 3 mense wat het begin het was Pieter Smuts en Karen Nel en George Gainsler. George Gainsler het my nog aangestel om daar by Hoogste wat nie eers meer bestaan nie. En hy het my aangestel en dis toe ek nou vir Design Biologix geleer ken het. En ek het die verhouding gehad. Ek was die persoon wat met Intervet en Design Biologix een keer 'n maand ten minste bymekaar gekom het en goed beplan het. So dis al 30 jaar later en hier sit ek nou. En nou is my verbintenis nog met Karen en dan ook met Pieter Smit se seun. En dit is vir my wonderlik. Dit is 'n suiwer Suid-Afrikaanse maatskappy. Die enstowwe word gemaak met isolate en bakterieë wat hier gevind is. En hulle brei nog steeds uit. Daar's 'n hele klomp enstowwe wat in die proses is wat net wag vir registrasie. En dit is vir my heerlik om dan saam met Willem boere daar te hou en om kennis mee te deel. Want ek dink dis die belangrikste, dat mense kennis moet opdoen. En ek was nou ook die bestuurder van Rovasa, dis die RKO Veterinêre Vereniging van Suid-Afrika, wat die veeartse elke maand aan my gerapporteer het en dan kaarte opgestel het. Dani Orendaal het dit nou oorgeneem weer en dit is nou lê by die RMIS, Red Meat Industry Services. So ek is nog betrokke met hierdie veg teen bek klouseer in die land en vir boere te probeer sê hoe raak hulle diere aangesteek. Dit is maar net een foutjie wat 'n boer maak deur 'n dier in te bring wat 'n besmetting het en dan sprei jy dit soos veldvuur. So vir my gaan dit om die boere te bedien, om vir hulle te waarsku, want dit is nie net bek en klouseer nie. Brucellose en daar is nog trichomonas en dan al die ander staatsbeheerde siektes wat skape dan ook kry, die Johnies en ook hierdie skaapbrandsiekte. So my hart is vir die boere. En dan ook lekker saam met Veeplaas wat ek saam vir jare al saam met hulle gewerk het. En elke maand ook vir hulle, elke kwartaal vir hulle kaarte deurgestuur het met al die siektes. So my verbintenis Veeplaas Lenet is ook al jare.